praat van communicate, hoe koop jy met jou long distance relationship? Ons video call 'n paar keer 'n dag, but it's not the same. Durban is nie so ver nie. Vat lief en gaan. Explain net gou vir jou vir my, hoekom doen ons dit? Dis vertroulik. Maar ons het mos al foto's geneem, is dit nie okay nie? Ah, lekker. Net sake van die hart. Wie is jy wat my pos moet skrien? Ek bly seker nou nog. Wat 'n vraag is dit? Ons ry grobbies toe. Dis nie die enigste opsie nie. Hoekom sal ek wil teruggaan? Daar's niks vir my in Hillside nie.